Die aand toe ek met my cruiser by die huis aankom en jy kom haar uitgestap en jy sê, "Jo, liefie, dis 'n mooi bakkie, toe weet ek, ek gaan met jou trou." Nooit het ek gedink die tyd sal so vinnig verbygaan nie. Van die tyd wat ek jou in wilgers in my arms vasgehou het. En daai wiegie. Sy net so'n klein bonokkie. Maar jy het 'n vrou geword, my kind. Ek het altyd vir jou gebid vir 'n man wat die Here sal dien. En die Here het my gebede verhoor. Die Here het jou vir ons geleen. En dit was baie lekker. Die Here sê vir my, 'n huwelik is soos 'n ritssluiter. Ons boere praat van 'n zip. Nou hierdie twee kante van die ritssluiter beteken niks alleen nie. En as die Here Jesus die middelpunt van julle lewe en julle huwelik is, dan sorg hy dat hierdie zip toe bly, dat hy by mekaar bly. Christian Burger, verklaar jy vandag voor die Here en allemaal hier teenwoordig dat jy moet Mikayla vandag neem as jou wettige vrou totdat die dood julle skei. Ja. Mikayla, verklaar jy voor God en allemaal hier teenwoordig is getuies dat jy Christian wie se hand jy vashou vandag neem as jou enigste wettige man, om nooit te verlaat nie, totdat die dood julle skei. Ja. Jy mag maar jou bruid soen, onthou ons kyk. Jy is sag soos 'n parel, fyn soos satijn, opreg soos min, sterk soos die sterkste perd en die duurste juweel vir die een wat jou man word. Vlieg hoog soos 'n arend en sien wat die Here sien, sodat jy groot hoogtes kan bereik vir hom op die aarde. Hier staan ons vanaand, pas getroud vir hierdie sprookiesplek wat jy oor gedroom het van kleins af. En my asem is weggeslaan. Ons begin nou 'n lewe saam. Ons gaan na 'n plek toe, die onbekende, waar ek en jy ons lewe gaan begin. Ek jou cowboy en jy my cowgirl. Skone vrou, vol liefde. Dankie dat jy my gekies het om in jou sprookie te kon deel wees.